Jammer, ma, Adele Reinders. 'N korter volledige volboek liefdesverhaal oor daardie stadium in 'n mens se lewe wanneer jy self nie meer bloedjonk is nie, het jy na jou bejaarde ouers begin omsien. Waar hulle begin kak aanjaag en jy moet pa en ma speel en selfs streng raak wanneer hulle bietjie onverantwoordelik is. Dit is 'n hartseer storie, maar ook 'n storie met 'n lag in die traan. Tersius Gryling het opgehou tel toe alles by 7 verbygaan. Die Bybel praat van 7. 7 maal vergewe. Maal dit met 7 of 70 of 700, dan kom jy by oneindig uit. Hierdie ding met ma is oneindig, voel dit vir hom. Eer jou vader en moeder 70 maal 700 maal. Ma en oom Fasie, of van dat die twee getroud is, pa Fasie. Die twee ou mense sou net vir 'n kort tydjie hier by hom kom kuier het. Hulle het self gery van hulle ouma woonstelletjie by Tersius se suster hulle se plek in Middelburg tot hier in die bos in Marloth Park met Fasie se ou betroubare Toyota. Ma se rolstoel agterin vir wanneer hulle gaan inkope doen en vir kerk of as daar lank stap sake is, soos Wildtuin toe gaan en hulle wil in die restaurant gaan eet, of ma moet by die badkamer gaan draai en dan moet oom Fasie haar stoot. Oom Fasie se stoot is ook vir langer afstande as van die bed na die badkamer of sitkamer, want dan wil die een been nie altyd voor die ander nie. Al vertel ma se brein vir hulle om dit te doen. Dit stop net, dan gaan staan ma. En Fasie gebruik die fiets om mee te kan sien. Want oom Fasie se stootwerk is eintlik 'n bedekte seën, want hy is half blind. So as ma gil dat die rolstoel iets of iemand gaan stamp, dan weet oom Fasie hy moet stop of stadiger stoot. Oom Fasie is eintlik nog taamlik okay, behalwe van die dat hy nie kan hoor of sien meer nie. Die dat hy byvoorbeeld ook tot op 'n ander kar se gat ry en daar vashaak. As daai kar se remligte dan aangaan, dan weet hy, hy moet briek en skielik. Dis nie net sy bril se skuld dat hy nie meer kan sien nie. Sy bril probeer blykbaar sy bes. Sy bril is op die dikste van dik glase. Eintlik behoort oom Fasie nie meer te ry nie. Sy lisensie werk lankal nie meer nie. Hy het nie een van daai kaartjies gedoente nie. Maar oom Fasie wil nog ry, so hy ry. Die ding waarvan oom Fasie die meeste hou, toe hulle by Tersie se huis instap, is die meer as meter grootte televisie. Dit is vir hom 'n soort wonderwerk, want nou kan hy weer op die televisie sien en kyk. En as hy eers op sy stoel, die een naaste aan die televisie gaan sit, dan hoor en sien vergaan. En ma moet maar sorg dat sy self gestoot word, wanneer sy gestoot moet word. Gelukkig is hulle nou by Tersius, en Tersius stoot blykbaar graag vir ma in haar wiele stoel. Dan kan oom Fasie surf op die TV. Die eerste 7 dae was spesiaal. Sedert Tersius 6 jaar gelede na sy egskeiding hier in die bos kom woon het, mis hy die tweetjies wat op 77 'n tortelduifie troue gehad het en steeds erg verlief is. Dis 8 jaar later en die twee hou steeds handjies vas op die bank voor die TV en speel voetjie voetjie onder die tafel terwyl hulle eet. Dan giggel hulle. Ja, so moet die liefde mos lyk. Behalwe dat sy sus dalk nie meer heeltemal so gevoel het die aand waarop sy Tersius die laaste keer gebel het nie. Sy was siek, haar kanker was terug en sy het mooi gevra dat Tersius die ou mense by hom sal neem net vir 'n rukkie totdat sy weer sterker word. Maar swaar het die foon by haar geneem en pront uitgewaarsku. Tersius, as jy instem dat hulle by jou moet kom bly,
moet ek jou waarsku, dit gaan nie maklik wees nie. Jou ma en Fasie is twee regte manipuleerders, wat besig is om vir jou arme siek suster by uithou verby te dryf met al hulle eise. Moenie dat hulle dit aan jou ook doen, wanneer hulle daar by jou kuier nie. Hulle is miskien heel wat ouer as jy, maar vat hulle maar vas, op 'n liefdevolle manier, natuurlik. Gedurende die eerste week van hulle kuier, het Tersius die vetgevoerde kalf geslag, die groente liggies geblancheer en vrugte na oorlaaide tafel gedra. Gesonde kos vir hulle almal, maar ook bederfkos, want hy is bly dat hulle daar is. Moenie soveel moeite doen nie, my kind, het ma oor die nagereg van 'n bakkie vrugte slaai, 'n kolwyntjie koekie en roomys vir hom probeer om die lewe makliker te maak. Ons koop sommer wegneem hoenderstukkies vir middagete en laat 'n pizza vir aandete aflewer. Wat sê jy, my kind? Pizzas is enige tyd doenbaar. Die restaurant hier naby die bos is verby grense beroemd vir hulle houtbaksels wat selfs 'n Italianer na Milaan sal laat hunker. Maar geen verduideliking van Tersius kon egter vir ma en Fasie oortuig dat die suidelike gebakte hoender wat hy self maak, sal maak dat selfs 'n kolonel sy vingers daaroor sal aflek nie. Inteendeel, hy kan dalk self sy vingers afbyt daarvoor. Tersius moet elke tweede dag, 11:15, alles waarmee hy besig was los en in sy kar klim en ry. Die plek is 17 kilometer van hier af in Komati Poort en die ou mense wil 12:00 eet of. En dit was net die begin. 6 weke later sit Tersius in Malelaan in ene dokter Jenny Malarbe se spreekkamer en wag vir 'n diagnose vir sy ma se vreemde nuwe siekte. Wat was die oorsaak daarvan en waar het dit begin? Wonder hy vir die hoeveelste keer. Was dit dalk die slegte nuus dat sy suster toe die stryd teen kanker verloor het? 2 weke gelede, wat gemaak het dat sy ma skielik niks meer vir haarself kan of wil doen nie. Alles was so goed, tot daardie murgdeurdringende gil vanuit die hoofslaapkamer, waar hy ma en pa Fasie laat intrek het. Hulle is immer sy gaste, eregaste. Niks is goed genoeg nie, net die beste. Niks anders as die hoofslaapkamer vir hulle. Hy het alles so veilig as moontlik gemaak, selfs die lotsmatte verwyder. 'N plastiek stoel in die ruim stort gaan sit vir hulle om vas te hou of op te gaan sit as hulle dalk moeg word terwyl hulle onder die stort staan. En toe gebeur daardie gil wat Tersius nou nog in die nagte laat wakker skrik. Tersius was oortuig daarvan dat een van hulle geval en seer gekry het, dalk 'n heup gebreek het. Hy het ingestorm sonder om te klop. 10 kilogram in 6 weke. Al wat toegeval het, was die handdoek wat sy ma om haar lyf gehad het. "Yes, like ma," het Tersius uitgeroep en sy hande voor sy oë gehou. En toe het hy met sy ander hand getas, na waar hy weet haar ysklike groot pink japon aan sy kas deurgehang het. Hy het dit vir haar aangegee. "Pergasie, Fasie," was ma se reaksie. "Gou, my man. Ek bring my vrou," maar Fasie is nie gou nie. Fasie trek ma se pille tas nader en maak dit op die bed oop. Daar is ten minste 4 tot 7 soorte pergasie, sien Tersius in verstomming. Maar dit is nie die een nie. Sy soek daai een wat vinnig werk. Toe skree sy, "Water, seun," moeder kroon, terwyl sy pille in haar hand uitskit. En toe begin die ongelukkies
ook in die nag. En Tarsius ry Malelaan toe en koop 3 stelle lakens en 2 nuwe gestopte dekens vir wanneer hy in die middel van die nag moet lakens en beddegoed omruil. By 'n gebrek aan 'n suster bel Tarsius sy swaar, en swaar kan toe so waar lig werp op die onderwerp van die 7 houers, Pergasie en die tasvolpille. Het jy nie geweet nie, Tarsius? Jou ma het haar lewe lank 'n eetversteuring gehad. Sy eet soms 'n bietjie te veel, dan tel sy gewig op en wil dit alles op een slag verloor met Pergasie. Maar dit gaan haar siek maak, het Tarsius gesê. Wel, sy is darm al 85. Mens kan seker nie verwag dat sy op 85 elke dag meer 'n huppel in haar stap het nie, was swaar se wyse afleiding. Maar ek kom mikstuur vir jou daardie 6 stelle ekstra lakens wat jou suster vir hulle gebruik het met Pudo. Daar is mos 'n doos daar by julle in Marloth Park of hoe? 'N doos hier in Marloth Park. Tarsius was nogal geskok oor sy swaarse bare opmerking. 'N boks swaar, het swaar om reg help. 'N Pudo boks. O, 'n Pudo bin. Ons noem dit 'n bin. Hier is dit nie 'n boks nie. Maar Tarsius was nietemin dankbaar vir die ekstra beddegoed. Hy hoop net dat Marloth Park se watersake hou met al die ekstra wasgoed waarmee hy nou sit. Waar hy tevore sy wasgoed by die laundromat laat doen het, moet hy nou sy eie wasmasjien en tuimeldroër inspan. Hulle werk oor tyd. O, aarde, dit is net bloedje wat uitkom, het ma gewee klaag na 4 dae van 'n nuwe pergasiespoeling. En my hare val nou in bondels uit. Dit is hoe ek haar leer ken het. Pa Fasie het hande in die lug gehou om te wys dat hy geen beheer oor hierdie situasie het nie. Dit het saam met die pakket gekom waarmee hy getroud is. Sy tel 'n paar kilogram op en verloor dit dan met pilletjies en enemas. Daarna kom die haarverlies en die bloeding. Ons dokter het gewoonlik gehou reg met yoghurt en baba kos. Maar hoekom doen sy dit? Wil Tarsius weet. Ag, noem dit maar die ydelheid van die vrou. Jou ma wil nog mooi lyk, ou Tarsius. En mooi in haar boekies is maar, ou seun, skraal. Jou ma wil skraal wees. Ons dokter het maar net weer reg. Maar Tarsius is nie 'n dokter nie. En die dokter dinge reg met Google of uit jou tassie apteek werk ook nie vir hom nie. Die dat hy toe eerder die afspraak gemaak het met 'n algemene praktisyn in Komatipoort, ene dokter Jenny Malherbe. Enige dokter sou seker gewerk het, maar die oomblik toe Tarsius se oë op haar val, is hy dankbaar dat dit Jenny Malherbe is. Heu, sy is pragtig. Sy is sag, dog ferm. Sy is 'n droom mooi vrou van ongeveer Tarsius se ouderdom en sy dra nie 'n trouring nie. Maar dit is nie die enigste rede hoekom Tarsius vir haar 'n pragtige bos blomme na die tyd aflewer het nie. Sy verdien die blomme omdat sy met soveel deernis na sy ma gekyk het. Word vervolg.